aanspoor om goed te doen. Nie omdat ons dink ons gaan gered word as ek goed doen nie, maar omdat ek dankbaar is dat ek gered is. Daarom wil ek goed doen. Kerke, gemeenskap van gelowiges, gaan ook oor die opbou van die liggaam van Christus. Wanneer ons mekaar bemoedig, wanneer ons mekaar opbou, dan gebeur daar iets in die geestelike realm. Daar gebeur iets met Christus se koninkryk wat mense nie kan afbreek. Hierdie vers 13 sê as ek daarin nie geglo het dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes. Dit sluit so stom. So asof Dawid sê, ek het nou gesê dit gaan goed, sê ek dit gaan eintlik sleg, maar eintlik vertrou op die Here. Maar wat sou gebeur het as ek nie geglo het nie? Dawid kan dit wat aan sy kant gegooi word hanteer. Nie omdat hy 'n supergelowige is. Nie omdat hy 'n beter bidder is as ek en jy. Nie omdat hy meer mense het rondom hom. Nie omdat hy 'n direkte lyn het na God toe. Maar hy weet waar hy nou op pad is. Hy weet dat dit waarheen hy gaan is tydelik. Maar dit waarheen hy op pad is, is ewig. En daarom kan hy sê, ten spyte van alles, is die Here my lig en my rots en ek is bang vir niks. Maar dit beteken nie dat alles net goed gegaan het. Inteendeel. Dawid het deur moeilike tye gegaan. Maar hy het geweet waarheen hy op pad is. Hy het geweet die Here sal hom red. As ek een ding uit hierdie jaar uit kan vat wat ek geleer het of wat vir my kosbaar was, dan is dit dit. Ek het kerk nodig. Ek het die gemeenskap van gelowiges nodig. Ek het die saamwees saam met gelowiges nodig. Ek het nie nodig net om kerk toe te gaan om 'n preek te hoor. Want preek kan ons luister en ons baie beter preek as by preek by. Ek het nie nodig om kerk toe te kom om preek te luister. Ek het nodig om hier veilig te voel, om hier bemoedig te word, om hier aangespoor te word, om saam met mekaar die liggaam van Christus uit te bou. Want dit is in ons saamwees, in ons inbou en opbou met mekaar, dat ons iets meer van die teenwoordigheid van die Here ervaar. Vir 'n tyd nadat ek en Karla, nadat ons getrek het ek en Karla vir mekaar gesê, ons het nie meer 'n geestelike tuiste, want ons is weg by een gemeente en ons is in 'n nuwe gemeente, maar ons kan nie kerk gaan nie, ons kan nie mense ontmoet nie, ons kan nie saam met mekaar wees nie. Maar gelukkig het dit verander. En daarom kan ek, soos Dawid vandag sê, die Here is my lig en my rots. En ek hoef niks bang te wees nie. Want ek het 'n plek gekry waar ek veilig kan voel, saam met medegelowiges. En my gebed vir elkeen van julle vandag is dat ons saam met Dawid kan uitroep, soos wat vers 4 sê. Net een ding het ek van die Here gevra, en dit sal ek najaag, dat ek my hele lewe lank in sy huis mag woon, om sy goedheid te belewe, en daaroor na te dink in sy tempel. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U lewe. Dankie dat U Here Gees hier is. En dankie ook, Here, dat ons deur U Gees vir U kan lewe. Here, dankie dat ek vandag saam met Dawid kan sê, U is my lig en my rots, en ek hoef vir niks of iemand bang te wees. Dankie dat ek saam met Dawid kan getuig dat ons tuis voel
in 'n kerk omdat ons weet Here dat U hier teenwoordig is, nie net in die kerk nie, maar omdat ons as gelowiges saam met mekaar hier is. En dankie dat ons ook kan weet Here, ten spyte van omstandighede, vir al daai jare ons van jaar, dat ons mekaar kan sê wag op die Here, vertrou op die Here. Dankie Here dat U altyd vir ons sorg. Al voel dit soms vir ons, U verstaan nie waardeur ons gaan. Dankie dat dit vir ons gemeente kan bid. Dankie Here dat hierdie 'n plek kan wees waar ons mekaar kan bemoedig, waar ons kan mekaar kan versterk en dankie dat ons ook vandat ons gekom het kan getuig daarvan dat NG Nelspruit die gemeente is waar verhoudings regtig die verskil maak. En mag dit ook so wees Here dat elkeen wat hier is dit gaan uitleef. Mag ons dit wat ons gemis het hierdie jaar nooit weer ervaar nie, dat mag ons ander mense aanmoedig om te kom, nie om te hoor nie, maar om U te ervaar. Ons bid sommer vir ons gemeenskap Here, ons bid vir ons regering, ons bid vir die leiers in ons land wat groot besluite moet maak. Ons bid vir die siekes in ons gemeente, mense wat deur moeilike tye gaan. Ons bid vir die ekonomie. Here, U weet, daar's baie mense wat wonder hoe van ons hierdie jaar kom. Wil U ook op 'n wonderbaarlike manier vir elkeen van hulle voorsien. Gee Here dat ons daar waar ons gaan, dit wat ons doen, en dit wat ons sê, U altyd sal ervaar. Gebruik ons Here en seën ons om 'n seën te wees vir ander. Ons bid in Jesus Christus se naam. Amen. Ek gaan net so uit ons gemeente in aksie 3 goed uitlig wat ek onder julle aandag wil bring. Julle het dit voor die diens gesien in die slides wat geloop het. Die eerste ding gaan oor ons oesfees en ons oesfees gaan oor en ons wil regtig julle dankie sê. Dankie dat julle harte oopgemaak het. Dankie dat julle die Here ook vertrou om ons te vertrou om in sy koninkryk goeie rentmeesters met daardie geld te wees. Baie dankie. As jy nog nie 'n oesfees dankie vir gegee het, daar is nog tyd, jy moet nie bekommerd wees nie. Dankie vir elkeen wat al reeds gegee het. Dan die volgende ding gaan oor ons Kersaanddiens, ons lig Kersaanddiens. Hou 29 November oop. Dit gaan 'n buitelig Kersaanddiens wees. Dit gaan baie mooi wees, dit gaan 'n lekker atmosfeer wees. Ons wil tafels maak, as jy kan sien om 'n tafel op te maak, kontak vir Kriekie, ons wil so 30 tafels maak, as ek nou reg onthou, ja 30 gasvroue, 30 tafels, so daar kan baie mense wees. As jy nog nie met Kriekie gepraat het, nie is baie vrou, praat asseblief met Kriekie. En dan het ons regtig hulp nodig daar, ons het hulp nodig met musikant, ons het hulp nodig met dansers, of mense wat mooi gaan aantrek, ons het kinders nodig. As jy nog nie vir jou kinders gesê dat hulle gaan deel wees, dan sê vir hulle pad huis vandag, jy gaan deel wees van ons Kersaanddiens. As jy wil weet waar om betrokke te raak, praat met my, praat met Jacques, praat met Andrew. Ons sal jou dan ook in die regte rigting stuur. Ons is opgewonde oor daardie aand die 29 November. En as jy kan help met klank, praat asseblief met Johan 7ste. En dan die laaste ding wat ek wil doen vir ons van afsluit met ons slotlied, is ons kinderbediening afsluiting. Hy was op die loop gewees, maar om een of ander rede het ek fout gemaak. Hy stop by daai slide, so dis al wat julle sou sien die hele tyd. Daarom het ek dit afhaal. Maar volgende Sondag gaan ons die kinderbediening afsluiting hê. Dit gaan vir ons juniors. Ons kleuters, ons juniors, jeug wees, so 3 tot 12 jariges, julle is baie welkom. Ons gaan in die ouditorium by mekaar wees. Daar gaan lekker goed gebeur en aan die einde, dit is eintlik hoe kom ek nog gaan ons kapkeks versien. So kom asseblief volgende week. Ek bring jou ouers saam. As jy te veel mense in die kerk is, dan kan ons in die saal gesit. Ons gaan afsluit met ons slotlied. Ek vra dat ons lidings van ons kom help. Na dit gaan ek die seën uitspreek.
die liggaam eens afsluit is omdat hy leef, ons besluit af te leef. Die Heilige Gees, dat jy elkeen wees en bly.